Die skep en plasing van vloerplate is noodsaaklik vir die definisie van fundamentoppervlaktes in 'n Revit-model. Behoorlike plasing verseker akkurate strukturele ondersteuning en belyning. Begin deur die vloerinstrument in die argitektuuroortjie te kies om 'n vloerplaat te begin skep. Definieer die grenslyne om die plaat se vorm en afmetings te skets. Spesifiseer vloereienskappe soos dikte, materiaal en strukturele gebruik. Kies die toepaslike hoogteverstelling vanaf die waterpas om die plaathoogte aan te pas. Gebruik belyningsgereedskap om te verseker dat die plaat akkuraat binne die gebouuitleg pas. Voltooi die plaat deur op Voltooi wysigmodus te klik om dit in die model te plaas. Verstaan hoe om skep en plaas vloerplate lê 'n sterk fondament vir die Revit-model wat die gebou se strukturele integriteit en ruimtelike organisasie beïnvloed.